Die Volunteer Forces Defending Rural Farmers wat Trump in hierdie uitspraak van praat wat die ANC tot niet gemaak het, verwys na die komandostelsel, 'n vrywillige vleuel van die weermag wat met staatsondersteuning en finansiering 'n instrumentele rol gespeel het in die beskerming van boere tot en met 2003, toe dit tot niet gemaak is. Die komitee wat die totnietmaking van die kommandos gelei het, was die sogenaamde National Land Committee onder leiding van Andile Mngxitama. Ja, daardie Mngxitama, MK parlementslid, die een wat onlangs nog vir moord op blankes geroep het. We five white people. Fighting one black person. You five white people. You one of us will five of you. Will children. Will the women. Will anything that we find on our way. En net gister op sy Twitterblad aangedui het dat Suid-Afrika deur middel van plaasmoorde van sogenaamde blanke kolonialiste ontslaa moet raak. Op daardie stadium was hy nog 'n lid van die ANC gewees. Die Willem Petzer Groep het bevestig dat al hierdie dinge onder Washington se aandag is en dat Trump later verdere maatreëls gaan aankondig om die regering te dwing om die komandostelsel terug te bring. Gaan kyk gerus die volle video op my YouTube kanaal. Die skakel is in my bio.